Goeiedag almal by Ilades Park gemeente. Ons is baie opgewonde oor die 40 dae reeks wat hierdie week afskop. Die tema vir hierdie jaar se 40 dae is Jesus stuur ons. Nou hier by Ilades Park is huisgeloof vir ons baie belangrik en ons as gemeente wil elke huis en elke gesin ondersteun sodat geloofsvorming optimaal ook by die huis kan plaasvind. So ek en Willie de Beer en Marleen Stein het 'n reeks van 6 video's gemaak. Hierdie video's gaan op YouTube gelaai word en die link van jou elke video vir elke week gaan na jou foon toe gestuur word. Hierdie video's gaan aan al die graad 1 tot 6 ouers gestuur word. En ek wil jou uitnooi, as jou kind dalk nie graad 1 tot 6 is nie, en jy wil steeds die video's kry, dat jy jou nommer vir Kato by die kerkkantoor sal gee, en ons gaan dan sorg dat jy ook die video's na jou selfoon toe kry. Hoe gaan hierdie prakties werk? Jy en jou huismense gaan ooreenkom op 'n aand wat julle saam stilte tyd gaan doen. Julle gaan 'n plek kies waar julle gemaklik kan sit, soos byvoorbeeld om 'n tafel of saam op die bed. Al wat julle nodig het is 'n selfoon en 'n Bybel. Julle kan begin deur te hoor hoe dit met elkeen in die gesin gaan en dan maak julle die video oop wat ons vir julle gestuur het op julle fone. Die video sal tussen 3 en 4 minute lank wees en sal in kort die boodskap van Sondag opsom en instruksies gee oor wat die gesin saam kan doen in hulle stilte tyd. Die video sal byvoorbeeld die teks gee wat gelees moet word en dan is daar 'n paar vrae wat bespreek moet word. Die vrae sal op die video verskyn en sodra al die vrae op die video verskyn, kan die video gestop word en dan kan die gesin rustig oor hierdie vrae gesels. Elke video gaan ook met 'n opdrag of 'n uitdaging eindig. Dit is gewoonlik iets wat die gesin saam kan doen of iets wat hulle saam kan maak. Ons is baie opgewonde oor hierdie 40 dae reeks en hoop dat hierdie video's ook 'n verskil sal maak in die geloofsvorming by julle huise. Ons hoor graag van julle en dit sal lekker wees om ook terugvoer te kry oor hoe hierdie video's werk by die huise. Baie dankie.